Hy het ook voorspel dat Petrus hom sou verloën. Dit het 'n paar uur later gebeur, net voor dagbreek. En dan ook dat sy uur uiteindelik aangebreek het. En wat is hierdie uur? Dat hy gekruisig geword. Ook dit het in vervulling getree ongeveer 9 uur die volgende oggend. Teen 12 uur was daar die sonsverduistering en teen 3 uur die middag het hy aan die kruis gesterf. Na die maaltyd Getsemane. Ons lees daarvan Matteus 28 26. Toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane. En hy sê vir sy disippels: "Sit hier onderwyl ek daar gaan bid." Toe sê hy vir hulle: "My siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my." En hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê: "My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil." En toe hy in 'n sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid. En sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val.